Ek het die verantwoordelikheid om na my tuin te kyk en ek het 'n pragtige perskeboom wat gesnoei moet word, hoor ek. So ek het na die hardeware winkel of na die tuinafdeling toe gegaan, ek gevra, gee vir my goed waarmee ek iets kan regmaak. En hulle gee toe vir my hierdie ding. Nou het ek gegoogel, hoe is ek veronderstel om 'n boom te snoei? Wat is veronderstel om te gebeur? Nou, lees ek raak, jy moet hom sny laat hy soos 'n wynglas lyk. So ek sien toe, hierdie ding gaan nie werk nie. En ek vra toe, nee, dit gaan nie werk nie, ek kort iets anders. En hulle gee toe vir my nog iets. En dit gaan ook nie werk nie. En op die ou end, moes ek toe na 'n lang geskarrel uitvind, dat hierdie is die toerusting wat ek nodig het. Ek het die regte toerusting nodig om hierdie uitdaging aan te pak. Maar dit is toe nou nie genoeg nie. Ek het toe nou my saagie en ek kan nou die boom begin saag links en regs. Maar ek is nie heeltemal seker oor hoe of waar, wanneer is dit te veel, is daar sekere plekke, is daar sekere stukke. Dit is eintlik bietjie van 'n wetenskap. Ek kan nou net saag en ek kan my boom verskriklik seer maak. Ek weet nie, ek is onseker. En ek het al baie mense so oor praat oor rekenaarshok. Ek gaan nie ding gebruik nie, ek weet nie hoe nie. En buitendien, ek kan nie nou sien nie. Want ek is besig in die dag. Ek kom nou eers hierby uit. So ek het die tyd in my lewe om hierdie belangrike goedjies te doen, hierdie ekstra dingetjies nie. En ek voel of my kinders groot maak is op die stadium dieselfde. Ek hoor slim raad. Ek hoor wat ek veronderstel is om te doen. En ek lees in die Bybel hoe mense hierdie goeders moet aanpak. Hoe is ek veronderstel om my kinders te benader na die Here toe te bring? Maar ek weet nie of ek die regte toerusting het nie. Ek weet nie of ek die regte tyd het nie, want in die aand as ek by die huis kom, slaap hulle al. So dis 'n moeilike situasie. So die uitdaging op die ou end is, ek gaan die regte mense moet inkry wat my help. Ek gaan my trots moet laat staan en ek gaan iemand moet vra, help my, my boom snoei. Ek gaan iemand moet hoor, wat is dit wat ek moet doen, hoe moet ek dink, hoe moet ek redeneer, wat is raad wat ek kan kry met my kinders grootmaak. Nou, ek sê, ek gebruik nou die voorbeeld van kinders grootmaak, maar jou eie geestelike lewe laat groei, jou verhoudingsprobleme uitsort, jou toekomsplanne beraam, dis 'n beginsel wat in alles toegepas kan word. Eerste ding is, ons het nodig om iemand sy raad te vra, en die tweede ding is, ons het die regte toerusting nodig. Nou die woord gee dit vir ons, God sê ons het die gawes ontvang vir alles wat ons nodig het om hom te aanbid, om die lewe in vreugde en in volheid te kan leef. Ons het alles wat ons nodig het, ons het die toerusting, ons moet dit net leer gebruik, maar ons gaan moet vra, ons gaan moet leer by mekaar, ons gaan moet oopmaak en moet sê, oom, tannie, ek sit met hierdie uitdaging, vriende, my geloofsfamilie, en dis kom ons mekaar nodig het, dis kom het so belangrik is, dat ons by mekaar bly, dat ons moet sin maak van kerk wees, van geloofsgemeenskap wees, en so die lewe in volheid aanpak. So maak jou oop, en gaan vra iemand, hoe nou?